het nou die dag verby 'n begrafplaas geloop, toe ek 'n man sien kniel, asof hy wil bid. Hy hou 'n groot rooi roos in sy hand vas en trane loop langs sy wange af. Ek loop na hom toe, sit my hand op sy skouer en begin met hom gesels. Gedurende ons praatjie en in gebroke sinne, vertel hy my sy storie. En dis wat hy sê. Meneer, ek het vandag in die straat verby 'n groot blommewinkel geloop. Ek het ingegaan en vir die man in die winkel gevra, meneer, hoeveel kos een rooi roos? Hy kyk na my met 'n frons en sê, R1. Dis toe dat 'n goed geklede dame inkom en sê, meneer, hoeveel kos die roos? Die man sê, 10 sent asseblief. Ek sê toe, meneer, hoe kan jy vir die dame slegs 10 sent vra en vir my R1? Hy kyk my aan en sê, ou vriend, as jy vir my kan sê hoekom jy die roos wil hê, gee ek dit miskien vir jou verniet. Ek sê, meneer, ek is 'n arm man, ek werk vir die spoorweë. Ek maak nie veel geld nie. Ek het 'n klein dogtertjie en haar naam is Rosa. Ag meneer, elke aand as ek van die werk afkom, dan kom Rosa na my aangehardloop. Gooi haar armpies om my nek en sê, papa. Ek kyk dan af na haar pragtige groot blou oë en haar vuil gesiggie en sê, Rosa. Eendag toe ek by die huis aankom, sien ek dat my klein Rosa nie daar is nie. Net 'n groot skare by die treinspoor. Ek hardloop soontoe en druk deur die skare en daar op die grond lê my liefling Rosa. Sy gaan nooit weer haar arms om my gooi nie. Nooit gaan sy weer papa sê nie. Sien jy nou meneer, die roos is nie vir my nie. Die roos is vir my liefling Rosa. Die man kyk na my met trane in sy oë, pluk die mooiste rooi roos wat hy het, gee dit aan my verniet. Hy sê, die roos is vir Rosa. En ek sê, dankie, dankie. Daar het sy hier gegaan, het sy nooit weggegaan.